I'm riding on my motorbike. Jolandi Rust is, om die minste te sê, avontuurlustig en vasberade. Sy beoog om binnenkort in die pad te val en die Afrika-kontinent per motorfiets te trotseer. Wat hierdie nog meer indrukwekkend maak, is dat sy hierdie precieze avontuur in 2011 per fiets aangepak het. Maar het was ongelukkig kort geknip toe sy in die noorde van Angola van haar riding beroof was. Sien jy uit daarna om terug te gaan na Angola toe? Ek sien baie uit daarna. Ek denk regtig ek gaan dit geniet en ek gaan baie mense om my hee. En daar is ek klomp ouwens wat lyk wel saam met my inry Luanda toe. So ek sien uit daarna en net hoe die mense die vorige keer my ontvang het. Ek denk dit was net een klein bykie van wat die keer gaan gebeur. Sê vir my, en van Angola af aan, verwacht jy baie probleme soos jy ver in Noordwaarts gaan? Nee, en vir my is dit, zodra ek voorbij Nigeria is, dan raak dit makkeliker. So Nigeria is my grootste kopseer op die oomblik, ons is bezig om te reël vir mense om saam met my te wees, deur Nigeria, en ek wil op die langste 2-3 dae daar deur ry. En hoe lang denk jy gaan dit vat vir jou om deur Afrika te reg om Afrika te ruim? Ek beplan so tussen 10 en 12 maanden. Dit hang grotendeels af van visums, want ek sal op pad visums reël. Ek het tans my visums tot en met Marokko. So van daar af moet ek op die pad reël vir my visums. So ja, kyk, 10-12 maanden. Jolandi spring binnen die volgende week weg op haar rit en hoop om die hele ondervinding as oefening te gebruik, aangesien sy in 2014 aan die Dakar tydrein wil deelneem.